Okay julle, ons gaan aan met Job 22. Elifas beweer nou dat God geen belang het by die smarte van Job nie, dat hy hom ook nie kan bestraf oor sy godsvrug nie. Dus is Job se sonde die oorsaak van sy ellende. Toe het Elifas die Temaniet geantwoord en gesê: Kan 'n man aan God 'n diens bewys? Nee, aan homself bewys die verstandige 'n diens. Het die Almagtige daar belang by dat jy regverdig is? Of is dit 'n voordeel vir hom dat jy onberispelik wandel? Is dit oor jou godsvrees dat hy jou bestraf, dat hy met jou na die gereg gaan? Is jou boosheid nie groot en jou ongeregtighede nie sonder einde nie? Job se eerste sonde is hardheid teenoor sy naaste, vanaf vers 6. Want jy het pand geneem van jou broers sonder noodsaak en die klere van die naaktes het jy uitgetrek. Aan die vermoeide het jy geen water gegee om te drink nie en aan die hongerige het jy die brood onthou. Maar aan die man van geweld, aan hom behoort die land en die aansienlike, hy moet daarin woon. Weduwees het jy met leë hande weggestuur en die arms van die weses is verbrysel. Daarom is daar vangnette rondom jou en maak die vrees jou skielik skrik. Of sien jy die duisternis nie en die oorvloed van die waters wat jou bedek? Verder het Job gesondig deurdat hy dit voorstel asof God geen kennis neem van die dinge wat op die aarde is nie. Vanaf vers 12. Is God nie hemelhoog nie en aanskou hoe hoog die hoogste sterre staan? Maar jy sê, wat weet God? Kan hy deur donkerheid heen strafgerig hou? Wolke is 'n bedekking vir hom, sodat hy nie sien nie, en oor die hemel gewelf wandel hy. Wil jy die pad van die ou tyd hou, wat die kwaaddoeners bewandel het, wat gegryp is voor die tyd, wie se grondslag uitgegiet is soos 'n stroom, wat tot God gesê het, bly ver van ons af, en wat kan die Almagtige ons aandoen? En tog het hy hulle huise gevul met wat goed is, maar die gesindheid van die goddelose is ver van my. Die regverdiges sien dit en is bly, en die onskuldiges spot met hulle en sê, waarlik ons teestanders is verdelg, en wat hulle laat oorbly het, het die vuur verteer. Laat Job vriendskap soek by God, dan sal hy weer voorspoed en geluk sien, vanaf vers 21. Sluit tog vriendskap met hom, sodat jy vrede kan hê, daardeur sal goeie dinge oor jou kom. Neem tog uit sy mond onderrig aan, en lê sy woorde weg in jou hart. As jy tot die Almagtige terugkeer, sal jy gebou word, as jy die onreg verwyder uit jou tent, en gooi die gouderts in die stof en tussen die rotse van die spruite die goud van Ofir. Dan sal die Almagtige jou gouderts wees en stawe silwer vir jou, want dan sal jy in die Almagtige jou verlusting en jou aangesig tot God ophef. Jy sal tot hom bid en hy sal jou verhoor, en jy sal jou geloftes betaal. Besluit jy iets, dan kom dit tot stand, en oor jou weë skyn 'n lig. As die afdraand loop, dan sê jy, boontoe, en hom wat dit neerslagtig is, verlos hy. Hy red selfs hom wat nie onskuldig is nie, ja, hy word gered deur die reinheid van jou hande. Tot sover. Ons gaan aan met Job 23. As Job maar geweet het waar om God te vind, sou hy wel voor hom sy onskuld kon bewys. Maar Job het geantwoord en gesê, nog altyd geld my geklaag as wederstrewigheid, my hand lê swaar op my gesig. Ag, as ek maar geweet het waar ek hom kon vind, maar ek kon hom tot by sy woning. Ek kon kom tot by sy woning, dan sou ek die regsaak voor sy aangesig uiteensit en my mond met bewyse vul, en sou verneem die woorde wat hy my sou antwoord en verstaan wat hy aan my sou sê. Sou hy met oormag teen my stry? Nee, maar hy sou ag op my gee. Dan sou daar opregte met hom staan en pleit, en ek sou vir ewig van my regter vrykom. Maar God trek hom van sy knegt terug, vanaf vers 8. Kyk, ek gaan na die ooste, en hy is nie daar nie, en na die weste, maar ek bemerk hom nie. As hy in die noorde werk, aanskou ek hom nie. Buig hy af na die suide, dan sien ek hom nie, want hy weet hoe my wandel is. As hy my toets, sal ek soos goud voorskyn kom. Aan sy voetstap het my voet vastgehou, sy weg het ek bewaar, sonder om uit te draai. Van die gebod van sy lippe het ek nie afgewyk nie, die woorde van sy mond het ek bewaar, meer as my eie wet. Ook wil God sy onbegryplike besluit aangaande Job nie verander nie, vanaf vers 13. Maar hy bly onveranderlik, een wie sal hom dan teehou? En wat sy siel begeer, dit doen hy, want hy sal volbring wat oor my besluit is, en baie sulke dinge is daar by hom. Daarom is ek verskrik voor sy aangesig. As ek daarop ag gee, vrees ek vir hom. En God het vir my hart week gemaak, en die Almagtige het my verskrik, want ek vergaan nie vanweë die duisternis, of vanweë my eie aangesig, wat deur die donkerheid oordek is nie. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 24. Waarom het die Almagtige vir hom geen geregstye voorbehou nie? En sien die wat hom ken nie sy geregsdade nie. Grenslyne verlê hulle, 'n trop vee roof hulle en laat dit wei. Die esel van die wese dryf hulle weg, die bees van die weduwee neem hulle as 'n pand. Hulle stoot die behoeftiges van die pad af, die ellendiges van die land kruip almal saam weg. Kyk, soos wilde esels in die woestyn trek hulle uit na hulle werk, terwyl hulle soek na voedsel. Die wildernis lewer brood vir hulle, vir die kinders. Op die veld gaan hulle voer haal, en in die wingerde van die goddelose hou hulle na oes. Naak bring hulle die nag deur, sonder klere, en hulle het geen bedekking teen die koue nie. Van die stortbuie van die berge word hulle nat, en by die gebrek aan skuiling druk hulle hul teen die rotse vas. Hulle ruk die weeskind van die bors af, en die wat die arme aan het, verpand hulle. Naak gaan hulle heen sonder klere, terwyl hulle honger het, dra hulle gerwe aan. Tussen die mure van die mense pars hulle olie, trap die parskuipe, terwyl hulle versmag van dors. Uit die stad kerm die manne, en die siel van die gewondes roep op om hulp. Tog gee God geen ag op die ongeruimdheid daarvan nie. Nog meer voorbeelde van hulle handelwyse. Vanaf vers 13. Sulke mense behoort by die vyand van die lig. Hulle ken nie die weë daarvan nie, en bly nie op die paaie daarvan nie. Teen dagbreek staan die moordenaar op, hy maak die arme en behoeftige dood, en in die nag is hy soos 'n dief. En die oog van die oorspel neem die skemeraand waar en sê, geen oog kan my sien nie, en hy sit 'n sluier voor sy gesig. In die duisternis breek hulle in die huise in, bedag sluit hulle hulle op. Hulle ken nie die lig nie, want vir hulle saam is die stikdonker 'n môrestond, want hulle ken die verskrikkinge van die stikdonker. Gou dryf hulle voort op die oppervlakte van die water. Hulle stuk grond word vervloek in die land, hulle begeef hulle nie meer op pad na die wingerde nie. Droogte ook hitte roof die sneeuwater weg. So die doderyk die wat gesondig het. Die moederskoot vergeet hom, die wurms eet smaaklik aan hom word nie meer gedink nie, so word dan die onreg gebreek, soos 'n stuk hout. Hy wat onvrugbaar plunder, wat nie baar nie, en aan die weduwee geen weldaad bewys nie, Toch laat hulle deur die krag van die Machtiges lang lewe. Hy wat al van sy lewe nie seker was nie, staan weer op. God gee hom die veiligheid en hy steun daarop, en sy oë is op hulle weë. Hulle het hul verhef, 'n kort rukkie dan is hulle daar nie meer nie, en hulle word verneder soos almal sterwe, hulle en soos die boonste van die halm word hulle afgesny. En is dit nou nie so nie? Wie sal my van die leuen beskuldig en my rede tot niet maak? Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 25. Hoe sal die mens wat 'n wurm is, rein kan wees voor die Almagtige, regeerder van die heelal? Toe het Bildad die Sehiet geantwoord en gesê, Heerskappy en verskrikking is by hom, wat vrede maak in sy hoogtes. Is daar 'n getal vir sy leerskare, en oor wie reis sy lig nie op nie? Hoe sou dan 'n mens regverdig wees by God? En hoe sou hy rein wees wat uit 'n vrou gebore is? Kyk, selfs die maan, hy skyn nie helder nie, en die sterre is nie rein in sy oë nie. Hoeveel minder die mens, 'n maaier, en die mensekind, 'n wurm. Tot sover. Hoofstuk 26. Job gee kenne dat hy die grootheid van God net so goed ken as Bildad. Maar Job het geantwoord en gesê, hoe goed het jy die onmatige bygestaan, die kragtelose arm gehelp? Hoe mooi het jy die onwyse raad gegee en beleid in oorvloed bekend gemaak? Aan wie het jy woord te kenne gegee en wie se gees het uit jou uitgegaan? Die skimme is beangs onder die waters en onder die bewoners daarvan. Naak lê die doderyk voor hom, en die plek van vertering het geen bedekking nie, voor hom wat die noorde uitspan oor die chaos, wat die aarde ophang oor 'n niks, wat die water saambind in sy wolke, sonder dat die wolke gevaarte daaronder skeer, wat die gesig van troon toehou, deurdat hy sy wolke daaroor uitsprei. Hy het die kring afgetrek oor die watervlakte, tot waar die lig in duisternis eindig. Die pilare van die hemel wankel en staan verstom weens sy dreiging. Deur sy krag bring hy die see in beroering, en deur sy verstand verpletter hy Rahab. Deur sy asem word die hemel helder. Sy hand het die vinnige slang deurboor. Kyk, dit is maar die uitlopers van sy wee. En wat 'n fluisterwoord hoor ons maar van hom. Wie sou dan die donder van sy magtige dade verstaan? Tot sover. Job handhaaf sy onskuld voor God, vanaf hoofstuk 27. En Job het verder sy spreek aangehef en gesê, so waar as God leef, wat my reg ontneem het, en die Almagtige wat my siel bitterheid aangedoen het, wat my asem is nog heeltemal in my, en die lewensasem van God is in my neus. My lippe spreek geen onreg nie, en my tong verkondig geen bedrog nie. Dit is ver van my dat ek julle gelyk sou gee. Totdat ek die asem uitblaas, sal ek my onskuld nie prysgee nie. Aan my geregtigheid hou ek vas, en laat dit nie los nie. My hart veroordeel geen een van my daar nie. Job maak sy vriende opmerksaam hoe weinig ooreenkoms daar tussen hom en 'n goddelose is, vanaf vers 7. My vyand moes dus verskyn as goddelose en my teestanders as kwaaddoener. Want wat is die verwagting van die goddelose as hy afsny? As God sy siel wegneem, sal God sy geroep hoor as die benoudheid oor hom kom, of sal hy hom kan verlustig in die Almagtige God, wat hy altyd kan aanroep? Job erken dat die reg van God dikwels geopenbaar word in die ondergang van die goddelose mense, maar dit is nie op hom toepaslik nie, want hy is geen goddelose nie. vanaf vers 11. Ek sal julle onderrig aangaande die hand van God, wat by die Almagtige is, sal ek nie verberge nie. Kyk, julle het dit almal self aanskou, en waarom koester julle dan 'n ydelle hoop? Dit is die deel van die goddelose mens by God, en die erfdeel van die tiranne, wat hulle van die Almagtige ontvang. As sy kinders baie word, is dit vir die swaard, en sy spruite word nie versadig met brood nie. Die wat van hom oorbly, word deur die pes begrawe, en sy weduwees ween nie. As hy die silwer ophoop soos stof en klere aanskaf soos modder, hy skaf aan, maar die regverdige trek dit aan, en die onskuldige verdeel die silwer. Hy het die huis gebou soos 'n mot, en soos 'n skerm wat die oppasser maak. Ryk gaan hy lê, maar hy doen dit nie weer nie. Hy maak sy oë oop en is nie meer nie. Verskrikking oorval hom, soos waterstrome in die nag. Voer 'n stormwind hom weg. Die oostewind tel hom op, en daar gaan hy, en dit storm hom weg uit sy plek. En God werp hom op af sonder verskoning, en sy hand moet hy haastig vlug. Hulle klap oor hom in hul hande, en spot hom weg uit sy plek. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 28. Die mens kan verborge skatte aan die aarde ontworstel. Ekskuus. Want vir die silwer is daar 'n plek waar dit uitkom, en 'n plek vir goud waar hulle uitwas. Yster word uit die grond gehaal en koper word uit klip gegiet. En einde maak die mens aan die duisternis, en tot uiterste grens deursoek hy die klip van donkerheid en doodskaduwee. Hy breek die mynskag weg van hom en wat bo woon. Hulle wat vergeet is deur die voet daarbo. Hulle hang ver van mense af. Hulle swaai heen en weer. Die aarde, daar kom brood uit voor, maar daaronder word dit omgewoel soos deur vuur. Die klippe daarvan is plek van safiere, en dit bevat stoffies van goud. 'n Pad wat 'n roofvoël nie ken nie, en die oog van die valke het dit nie gespeur nie. Waar die trotse roofdiere nie optrap nie, waar die leeu nie oorstap nie. Hy slaan sy hand aan klipharde rots, hy woel die berge van die wortel af om. In die rotse breek hy gange uit, en sy oog sien allerhande kosbare dinge. Hy stop waterare toe, dat hulle nie drup nie, en wat verborge was, bring hy aan die lig. Maar wysheid kan nêrens gevind en met geen skatte gekoop word nie, vanaf vers 12. Maar die wysheid, waar word dit gevind? En waar is die plek van verstand? Die mens ken nie die waarde daarvan nie, en dit word in die land van die lewende nie gevind nie. Die wêreldvloed sê, in my is dit nie, en die see sê, by my is dit nie. Fyn goud kan daarvoor nie gegee word nie, en geen silwer as koopprys daarvan afgeweeg word nie. Die goud van Ofir weeg daar nie teen op nie, en ook nie die kosbare onyxstene en safier nie. Goud en glas kan daarmee nie vergelyk word nie, en vir goue voorwerpe ruil 'n mens dit nie. Korale en kristalle kan nie genoem word nie, en die besit van die wysheid is meer werd as die korale. Die topas van Kus kan daarmee nie vergelyk word nie. Die suiwer goud word daarteen nie opgeweeg nie. Wysheid is by God alleen bekend, terwyl hy vir die mense as sy wysheid beskik het, en die vrees van die hemelse Vader en die vrees vir kwaad. Vanaf vers 20. Die wysheid dan kom dit van daar vandaan, en waar is die plek van die verstand? Ja, dit is die verborge vir die oë van alles wat leef, en weggesteek is vir die voëls van die hemel. Die plek van vertering en die dood sê, met ons ore het ons die gerig daarvan gehoor. God weet die weg daarheen, en hy ken die woonplek daarvan, want hy sien tot by die eindes van die aarde, alles wat onder die hemel is, aanskou hy. Toe het hy vir die wind die gewig bepaal en die waters met die maat afgemeet. Toe hy vir die reën 'n wet gestel het en 'n weg vir die onweerstraal. Toe het hy die wysheid gesien en dit verkondig. Hy het dit opgestel en dit ook deurvors. Maar aan die mens het hy gesê, kyk, die vrees van die hemelse Vader is wysheid, en om van die kwaad af te wyk is verstand. Tot sover. Ons gaan aan met hoofstuk 29. Job dink aan die dae uit die verlede toe hy voorspoedig was en almal hom geëer het. En Job het verder sy spreek aangehef en gesê, ag, was ek maar soos in die vorige maande, soos in die dae toe God my bewaar het, toe sy lamp bo my hoof geskyn het, en ek by sy lig die duisternis deurwandel het, soos ek was in my herfsdae, toe die verborgenheid van God oor my tent was, toe die Almagtige nog by my was, my kinders rondom my, toe my voetstappe gewas is in dikmelk, en die rots by my strome van olie uitgegiet het. Toe ek uitgegaan het na die poort, op na die stad toe, op die markplein, my sitplek reggemaak het, het die seuns weggekruip as hulle my sien, en grysaards het hulle opgerig en bly staan. Vorste het hulle woorde ingehou en die hand op hulle mond gelê. Die stem van edeles is teruggehou en hulle tonge het gekleef aan hulle verhemelte. Want het 'n oor net gehoor, dan prys dit my gelukkig, en het die oog net gesien, dan gee dit my getuienis. Want ek het ellendige gered wat om hulp geroep het, en die wese en hom wat geen helper het nie. Die seun van hom wat klaar was om onder te gaan, het op my gekom, en die hart van die weduwee het ek laat jubel. Die geregtigheid van my kleed, en ook die kleed van my reg, was soos 'n mantel en 'n tulband. Oë was ek vir die blinde, en voete vir die lamme was ek. 'n Vader was ek vir die behoeftiges, en die regsaak van hom wat ek nie geken het nie, het ek ondersoek. En ek het die tande van die kwaaddoener stikkend gebreek, en die byt uit sy gebit geslinger. So het ek dan gedink, by my nes sal die asem uitblaas, en soos die feniks my daar vermenigvuldig. My wortels staan op na die water toe, en die dou vernag op my tak. My eer is altyd nuut by my en my oog, en my boog bly jonk in my hand. Job beskryf verder sy gelukkige toestand in die dae, vanaf vers 21. Na my het hulle geluister, vol verwagting, en hulle het stil my raad aangehoor. Na my woorde het hulle nie weer gespreek nie, en my rede het hulle nie, het op hulle gedrup. En hulle het op my gewag soos op reën, en hulle mond wyd oopgemaak soos verlentereens. Ek het hulle toegelag as hulle moedeloos was, en hulle kon die lig van my gesig nie verdonker nie. Het ek die weg na hulle toe gekies, dan sit ek as voorman en woon soos 'n koning onder die skare, soos een wat treurig is, vertroos. Tot sover. Ok, ons gaan aan met hoofstuk 30. En nou selfs die laagste klas mense lag hom uit. En nou lag hulle wat jonger is as ek my uit, mense wie se vaders ek te min geag het om by my herdershonde te sit. Wat sou die krag van hulle hande ook my ook baat? Die frisse lewenskrag het by hulle verlore gegaan. Hulle is uitgeput deur gebrek en honger. Hulle wat die dor land afgeknaag in die donkerheid van die woestyn en verwoesting. Hulle wat die soutkruid afgepluk het by die bossie, en die besembos wortel is hulle brood. Uit die samelewing word hulle weggejaag, die mens skree oor hulle soos oor 'n dief. In die afgryslike klowe moet hulle woon, in die gate in die grond en in die rotse. Tussen die bossies skreeu hulle onder die brandnekels, kruip hulle by mekaar. Dwaase, ja, eerlose mense, wat met 'n sweep uit die land geslaan word. En nou het ek hulle spotlied geword, en die onderwerp van hulle gepraat. Hulle het die afskuw van my staan op 'n afstand van my af, en ontsien nie om my in die gesig te spieg nie. Want hy het my boogsnaar losgemaak en my verneder. So het hulle dan teenoor my die teel laat skiet. Aan die regterhand staan die gespuis op hulle stoot my voete weg en gooi hulle onheilspaaie teen op my. My pad verniel hulle, hulle help om my te laat val sonder dat hulle self 'n helper het. Soos deur 'n wye bres kom hulle, te midde van die pynhope kom hulle aangerol. Verskrikkinge is teen my gerig. Hulle vervolg my hoogheid, soos die wind en soos die wolke het my geluk verbygegaan. Daarom stort my siel hom nou uit in my. Dae van ellende hou my vas. Die nag deurboor my gebeente en dit val van my af, en my knaande pyne rus nooit nie. Deur goddelike oormag is my kleed ontredder, soos die kraag van my lyfrok omspan dit my. Hy het my in die modder gewerp, en ek soos die stof en as geword. Ek roep U aan om hulp, maar U antwoord my nie. Ek staan daar en U staar my aan. U is heens my verander in 'n onbarmhartige, deur die sterkte van U hand behandel U my as 'n vyand. U hef op die wind, laat my daarop ry. U laat my vergaan in stormgedruis. Want ek weet, U wil my na die dood toe bring, en na die huis waar al wat lewe saamkom. Maar sal iemand by die ineenstorting nie nog die hand uitsteek, of by sy ondergang om die rede om hulp te roep nie? Of ek nie geween het oor hom wat die harde dae het nie? Was my siel nie bekommerd oor die behoeftige nie? Want ek het op die goeie gehoop, en onheil het gekom, en ek het gewag op lig, en donkerheid het gekom. My ingewande kook sonder ophou, dae van ellende het my teëgekom. Ek gaan daarheen in die rou, sonder son. Ek staan op in die vergadering, ek roep om hulp. Ek het 'n broer geword vir die jakkalse, en 'n vriend vir die volstruise. My vel het swart geword, en die val van my af, en my gebeente gloei van hitte. So het dan my sitter 'n rouklaag geword, en my fluit 'n stem van die wat ween. Tot sover.